Soos wat jy reeds weet, is ons nou in een van die mees geskiedkundige tydperke van hierdie wêreld. Dit wat rondom ons gebeur, sal ons vir altyd by ons bly en ons sal altyd daaroor na wonder en kyk en terug dink oor dit wat gebeur het. Maar so het dit ook gemaak dat ons moet herbesin oor die toekoms. Ons moet die toekoms herdefinieer. Daar is soveel dinge wat verander het en besig is om te verander. En ons moet notisie neem daarvan. Maar juist in hierdie tydperk waarin ons onsself nou bevind, het daar soveel woord uitgegaan na mense toe vir bemoediging, maar ook vir waarskuwings. En soveel predikante het teksverse gekwoteer en aan mense gestuur as bemoediging, baie wonderlik, maar ook as waarskuwings. Maar ek dink baie keer stuur ons, het ons goed aan mense gegee, net uit gewoontheid en nie regtig oor dit wat ons praat, daaroor gedink nie. En een van die mees tekstverse wat die meeste rondgestuur was die afgelope tyd wat ek gesien het, was Josua 24 vers 14 en 15. Maar die een gedeelte wat aangehaal word, is dit, wat hy proklameer en sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Maar het ons regtig al daaroor gaan nadink oor die gevolge, die verwagting van hierdie tekstvers. Wat baie het geproklameer van en 'n standpunt ingeneem rondom hierdie tekstvers wat beteken dat ons in hierdie tyd onsself moet mooi daarna gaan kyk om te besluit wie ons gaan dien, want baie het geproklameer ons is in die eindtyd en daarom moet ons hierdie standpunt inneem en baie het dit bold ingeneem. Maar ek dink nie ons besef die gevolge en dit wat hy eintlik hierso noem nie. En ek wil vandag bietjie by jou stilstaan met hierdie teksvers en ons gaan bietjie gesels daaroor en ek glo God verwag van ons dat ons bold sal proklameer dat ek en my huis die Here sal dien, maar dat dit reg sal wees en so dat dit reg toegepas kan word in ons lewens. En daarom wil ek vir jou lees Josua 24 vers 14 en 15 wat sê, vrees dan nou die Here en dien hom in opregtheid en waarheid en verwyder die gode wat julle vaders gedien het ook aan die Efraat en in Egypte en dien die Here. Maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daar ook in die Efraat gedien het of die gode van die Amorite in wie se land julle woon, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. En daai laaste sinnetjie word baie aangehaal en geproklameer. Maar Josua maak 'n baie sterk stelling om te sê, kyk hierso, ek sien die afgode wat julle dien. En ek beleef dit hier rondom ons. Maar ek gaan nie die afgode dien nie. Ek en my huis gaan die Here dien. Maar in vandag se tyd is daar nog steeds afgode. Ek dink dit nie in so 'n fisiese afgode en hier in ons westerse omgewing wat gedien word soos in daardie tyd waar hulle beelde met hande gemaak het of uitgekerf het met uit hout uit nie. Maar ons het nog steeds en selfs in die kerk het ons afgode. Daar is soveel afgode. Enige iets wat gedien word buite God is 'n afgod. Dit kan materiële dinge wees. Dit kan jou jouself wees, dit kan jou familie wees. Dit kan jou werk wees. Daar is soveel om op te noem wat afgode kan wees en waarin jy afgode diens aan wy.
Maar hy sê hierso baie sterk, ek en my huis, ons sal hier uitheen. Maar ek wil by drie woorde vandag stilstaan waar ons gaan praat. En nie die drie woorde wat in die laaste sinnetjie van hierdie geleese stuk voorkom. Ek en my huis sal die Here dien. En ek wil praat oor ek wil praat oor huis, en ek wil praat oor dien. Maar ek wil begin met die middelste woordjie. In die middelste woordjie, huis. Wie is sy huis? Dadelijk sal een mens aan dink, dit is ons ons onmiddellike familie. Dit moet ons huis wees. Maar ook die grondtaal verduidelik dat hierdie huis ook die onmiddellike omgewing is van mense waar ek beweeg. Ongelukkig skuif mense huis ook oor na kerk toe, wat ook die familie is, wat reg is, maar verwag dat die kerk die geestelike maatstaf moet bepaal in my eie lewe. Wat verkeerd is, want die kerk is nie daar om vir jou te die maatstaf van jou geestelike lewe daar te stel, maar net as 'n begeleiding, as 'n ondersteuning van wat reeds in jou lewe en in jou familie se lewe gebeur. Maar die goeie vraag is, as ek kan so bold sê, ek in my huis, wie sê my huis wil saam met my die Here dien? Wie sê my huis sien my as hierdie voorbeeld om saam op pad te stap? Wie sê dat hulle gekoop is deur my hele lewenswandel om saam met my hierdie pad te stap om die Here te dien? Wat jy sien, ons as mense het so begin 'n lewenslei wat baie oneerlik is. By die kerk, by die Christelike gemeenskap is ek hierdie mens wat mense my so sien. By my vriende is ek hierdie soort van mens, soos wat hulle my sien. By die werk is ek hierdie ander soort mens, wat hulle my sien. En dan by die huis, is ek totaal iemand anderste. En die onmiddellike mense wat rondom my is, soos my familie, sien wie ek is. En hulle sien ek is nie genuine nie. En dan vra hulle die vraag, maar hoekom moet ek saam met jou hierdie pad stap? As jy dan nie eens eerlik is nie. As jy dan nie werklik leef volgens dit wat jy moet leef nie. En daarom gaan ek praat aan die tweede woord. Is ek. Moet ek aan myself die vraag afvra, wie is ek? Is ek regtig waar eerlik genoeg met myself om te sê, dis wie ek is, of steek ek soveel dinge weg, of leef ek so 'n lewe, dat ek nie eerlik is met myself nie. En daarom moet ek op 'n plek kom, oor wie is ek? Het ek werklik waar 'n verhouding met God? Want ek kan nie die Here dien en my huis oproep om saam met my die Here te dien, as ek nie eers eerlik is in my verhouding met God nie. Daar moet ek seker wees en seker maak oor hoe lyk my verhouding met God. Dien ek regtig die Here? Staan ek in regtig in verhouding met Jesus Christus? Het ek toegelaat dat Jesus Christus my hele lewe kom verander het? Dit beteken nie, ons is nie sonder foute nie. Moenie my verkeerd verstaan nie, want ons almal maak foute, ons het almal sonde. Maar buiten dit, is ek eerlik genoeg en kan mense die eerlikheid in my lewe sien, dat wanneer ek ook selfs 'n fout maak, in opregtheid met God staan. Dat ek regtig waar gekonnekt is aan God. Dan, hoe lyk ek? Want jy sien, hoe ek lyk, hoe ek opereer, hoe ek praat, hoe ek doen, beïnvloed wat rondom my gebeur, my onmiddellike omgewing, my familie, my huis. Wat jy sien, as ek nie gesond is nie, as ek nie eerlik is nie, hoe gaan jy verwag dat jou onmiddellike omgewing, jou huis,
gezond sal wees? Hoe gaan jy verwag dat jou huis eerlik gaan wees? Hoe gaan jy verwag dat hulle sal met jou op pad gaan stap? Want ja, dit is crucial dat ons in hierdie tyd werklik waar 'n standpunt sal inneem om die Here te dien. Paulus kom en dan sê hy in 1 Korintiërs 11 vers 1, volg julle dan my voorbeeld soos ek Christus volg. Wat 'n boldness om so te kan sê, maar hy was verseker oor sy verhouding met God en hy het nagevolg oor dit wat Jesus van hom verwag. Dit wat Jesus sy nalatenskap het Paulus geleef. Ek en jy moet ook so 'n lewe leef. Sodat my huis saam met my hierdie pad kan stap. Sodat my huis ook die Here sal dien. Dan die laaste ding wat ek wil noem is ons moet die Here dien. Wat beteken dit? Eerste ding wat ek vir onsself moet vra, kom ons praat oor dien. Wat is dien? Die grondtaal sê daarso is om te werk, is om soos 'n slaaf te wees, soos 'n bediende te wees. Is ons regtig uitverkoop aan God om vir hom te werk, om 'n slaaf vir hom te wees, om 'n dienaar te wees, of is dit net maklike woorde? Want jy sien wanneer die tyd kom, wanneer dit getoets word, gaan ons die toets kan deurstaan of gaan ons net normaal aangaan soos wat ons nou doen en nooit uitkom by dit waarvoor ons geproklameer het nie. So, om God, om die Here te dien, beteken ek is 'n dienaar. Ek buig my neer voor God, vir sy werk. So, dan die vraag wat ek wil vra is, wie dien ek? Dien ek werklik waar God of dien ek 'n instansie? Dien ek 'n saak? Dien ek myself? Dien ek ander mense? Om vir hulle te wys hoe goed ek lyk? Of dien ek regtig Jesus Christus? Doen ek wat hy vir my vra om te doen? Leef ek volgens dit wat hy van my verwag? Eers dan, wanneer ons hierdie ding kan verstaan en kan beoefen in alle opregtheid en eerlikheid, eers dan kan ons werklik waar sê, soos Josua, ek in my huis, ons sal die Here dien. Ek wil jou aanmoedig om nie afgeskrik te word, maar om 'n introspeksie te doen, juis om by jouself uit te kom, om eerlik te wees met jouself en veranderinge te maak in jou lewe om werklik waar genuine te wees met jouself en met God. En dan so ook jou onmiddellike omgewing, jou familie, jou mense wat rondom jou beweeg, saam op te roep om die Here te dien. Werklik waar jou lewe af te lê om soos 'n slaaf vir God te wees. Is dan wanneer jy in hierdie omgewing is, in hierdie plek is, wanneer God kom en jou help en saam met jou pad stap en jou sal seën. Nie net altyd goeie goed, as ons dink seën, dan dink ons seën van dinge wat ons kan kry en al hierdie soort van goed. Nee, seën beteken wanneer God sy guns, sy goedkeuring op jou sal wees, want jy wil die Here dien. Al kos dit jou wat, ek in my huis sal die Here dien. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Ons vandag kan praat oor ek in my huis sal die Here dien. Help ons, Here, waar ons tekort kom. In myself, by my huis, dat U ons sal help om te verander, te vernuwe. Geef ons die insig, geef ons die krag, geef ons die vermoë om vorentoe te beweeg. Dank ek U in Jesus naam. Amen.